waarom die Heilige Gees deel 46. Ek is professor Ranus Redinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa-Shuan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente, ook internasionaal. Sou jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het, baie spesifiek rondom vasgevang in die anti-christusstelsel. Ek wil dit ook net noem. Vandag 'n kennisgewing gekry van iets wat ek 22 jaar terug gepreek het. En die mense wat ek 22 daar, dit was daar in die jaar 2002, het ek rondgepreek reg oor die land. En ek het twee nasionale boodskappe gepreek, die merk van die anti-christ en die mag van die anti-christ. En by die mag van die anti-christ het ek gesê daar die televisies wat gaan uitkom gaan in staat wees om mense te kan afneem. Met ander woorde, hulle kan in 'n beheersentrum of toe sit en hulle kan sekere televisieskakels aanskakel en hulle kan kyk wat aangaan. Ek het nog altyd die grap gemaak, besê, kan jy nou dink, jy het 'n televisie stel in jou kamer en hier skielik gaan die rooi liggie aan of die geel liggie gaan aan. Nou ja, dit is vandag bevestig dat daar's televisies wat nou uitkom wat daar gaan nie eers 'n rooi of 'n geel liggie aangaan nie. Dit gaan net outomaties gebeur. En die goed het ek 22 jaar terug gepreek. En ek het geskryf in my boek, Vasgevang in die anti-christusstelsel. Julle moet daai boek kry. Meer as net dit, goed wat ek daar gesê het, is besig om tot vervulling te kom. En dis nie omdat ek 'n profeet of enigs, ek is niks van die soort nie. Nie 'n profeet, ek is nie 'n apostel nie. Ek is 'n Jafis. Ek is net een van die Jafasoors se diensknegte wat gehoorsaam is. Dit sê vir die een ding, dat my bronne van navorsing en inligting wat ek gekry het al 22 jaar gelede rondom die goed spot on gewees, spot on. So sou jy belangstel in die boek Vasgevang in die anti-christusstelsel of enigiets anderster, kontak ons by 0722-367-124 of gaan na my webtuiste https://jafashua.co.za. As dit die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, wil ek vir jou vra, gaan asseblief na deel 1. Begin by deel 1. Jy te mag om inligting gereeds gemis. En jy moet ook asseblief die nuwe mensies, jy is baie welkom. Jy moet subscribe. Dis baie baie belangrik. Inteken sodat jy al die kennisgewings kan kry van al die verskillende boodskappe. Dan ook vergeet jy ons TikToks nie. TikTok boodskappe doen verskriklik goed op die oomblik. Daar duisende mense is besig om te kyk na dit. En ook die Engels, vergeet nie die Engels nie. Die Engels is baie maklik, soos wat ons Jaffa-Shua, dit is die seun se naam, is die Engels, die webtuiste Jaffa, https://jaffa.co.za. En as jy nie dit self gebruik nie, gee dit vir Engelse mense, met graagte. So jy kan ook die link vir u of kontak vir u vriende gee en jy moet 'n skryfblok en pen byderhand hê. Ek gaan nou nie al die goed wat ek altyd sê oor die messiaanse groepe in Israel visie goed nie. Ek gaan nie dit oor alles gaan nie. U is reeds bekend met alles wat ons gebruik. Ons is al by deel wat 46. So jy nou nog nie weet, jy gaan nie weet nie. So ons gaan aan waar ons gestop het laas week, Matteus 22 vers 7 het ons gestop. Ek gaan by vers 8 begin. Daarom sê hy vir sy diensknegte. Ekskuus tog, voor ek net verder gaan, wil ek net iets sê. Die volgende week of twee weke se boodskappe mag 'n dag of twee dae later wees as gewoonlik. Daar is sekere dinge wat besig om te gebeur. U sal die boodskappe kry al is dit 'n dag of twee dae later. Moenie bekommerd wees nie. Jammer. Daarom sê hy vir sy diensknegte. Dis die koning. Ons praat presies van die koning wat Jaffa is, né? Want dis die beeldspraak. Onthou ek mos gesê in die begin, ons moenie die beeldspraak mis nie. Ons mis ons die hele boodskap wat hierso is. En dis waar ons deur jare in die kerke opgeslip het, totaal en al opgeslip het. Ek het al my lewe lank gepraat van ons as protestante. Ek praat nie meer van ons as protestant nie, want ek is nie 'n protestant nie. Protestante is gekoppel aan katolieke dogmatiek. Ons is Jafiste.
Ek is 'n jafvis, ek weet nie van u nie. Ek is 'n volbloed jafvis. As jy my so sny, dan sien jy loop die vis, né? Nee. Ja, sommer grappie. Nee, ek is nie 'n protestant nie, ek het 'n bietjie navorsing gedoen of in diepte navorsing gedoen. Ek gaan later bietjie meer sê oor dit dat protestantisme is man so ingeweef in die katolieke leerstelling dat dit is maar 6 van die 1 half dosyn van die ander 1. Dis eintlik maar 'n katolieke leeringe in 'n protestante of 'n pinksterbaadjie. Dis maar hoe dit gekom het, né? Nee. So ek for me in my house we will serve Yahshua, hallelujah. Ons is Jahviste. Daarom is hy vir sy diensknegte, dis die koning. Die bruilof is wel gereed. Nou wanneer was die bruilof gereed? Reeds 2000 jaar gelede. Toe Yahshua op die aarde was. Hy was gereed om homself aan Israel te openbaar. Daar waar hy op die donkie gery het, hulle met die palmtakke op die grond gegooi het, en hulle klere uitgetrek het, en palmtakke geslaan het, en geswaai het, en geskree, Hosanna, Hosanna, vir hom wat kom in die naam van Jahwe, ons Elohim. Wat was Yahshua besig om te doen? Die Vader was besig om die koninkryk, die aardse koninkryk, te herstel. Met ander woorde, om Israel in te trek, en homself, dis Yahshua, aan Israel te openbaar. Dis hoekom hulle hulle klere uitgetrek het en palmtakke geswaai. Met ander woorde, op daai stadium 2000 jaar terug, dit was aan die einde van die tweede jaar se aardse bediening van Yahshua, was die Vader gereed om Yahshua as die Messias van Israel te openbaar aan Israel. Maar die genooides, kom ons lees vers 8, maar daarom sê hy vir sy diensknegte, hy, Jahwe, ons Elohim, dan moet eintlik 'n hoofletter hy wees, hoor. Die bruilof is wel gereed 2000 jaar gelede, kyk maar na my vingers ook. Maar die genooides, wie's die genooides? Namelijk die volk van Israel. Was dit nie werd nie? Hoekom was hulle dit nie werd nie? Want hulle het Yahshua vervloek, gespot en beheen. Of geheen, nie beheen nie, geheen. Hulle het hom afgemaak. Hulle vir hom sê, hy is die seun van die skrynwerker. Hy is nie die seun van Yahweh. Die sinagogiese skynheiliges en die godsdienstige skynheiliges van daai tyd. Wou kort hom stenig, wou kort hom doodmaak. Terwyl hy niks anders te gedoen het as om die lewende woord van Vader Jahwe te kom bedien. Maar die probleem daar was, dit was totaal in stryd met die 613 wette van Moses. En dan het jy ons soos Nikodemus wat sy oog oopgegaan het. En hy vir Yahshua vra nou, wat moet ek doen om gered te word? Hy staan aan onder 613 wette. Dink jy nie dit was genoeg om hom te red nie? Nee, daai joetjie was slimmer as 3. En daarom gaan vra vir Yahshua, wat moet ek doen om gered te word? Yahshua sê vir hom, jy moet weergebore word. Uit water en die Ruach HaKodesh. So dis hoe maklik dit is. Jy sien, as die geheim vir ons as Yahviste lê ook daarin, dat as ons op die plek kan kom, wanneer goed ons bekommerd, of bekommerd maak, en ek vir jou goed wys in die woord, dat jy op die plek sal wees wat jy sê, ek gee nie om wat dit kos nie. Maar ek in my huis, ons gaan Yahviste wees. Nie protestante nie. Want almal is protestante, selfs daai ouens wat 'n hoenderhaar op die kerk se toring het daarbo. Obelis, is nie 'n kerktoring nie. Soveel jare was ons geblindfold gewees met 'n kerktoring. Sê, en jy weet, as jy bietjie op internet kyk, en of bykie op Discovery kyk, verskillende lande, in elke land omtrent, sien jy een spits, kerkspits, it's a sign unto the sun god, it's an offering and sign unto the sun god, songod, Nimrod, Zeus, Ra, Amen, Ra, Zeus, Isis, hulle allemaal,
Dis vir Nimrod, die son, al daai titels is net met een ou te doen, die songod. Dis waarom die hele Egiptiese stelsel gedraai het, Amen Ra. Dis hoekom hulle, sy naam was Amen Ra, en dis hoekom hulle die woord oor, die katholieke, die woord gesteel het by die Egiptenare, Amen. Aan die einde van die tek, van die hoofstuk, kan sê hulle Amen, terwyl het al my men wees. Hebreërs al myn AI koppelteken MEIN wat beteken so let it be. Let it be, laat dit so wees. Jy kan die beste gebed bid wat jy wil bid en jy sê amen, dan kanselleer jy daai hele gebed. Want amen beteken praise to the sun god. Sien hoe die kerk ons gevang en dis ook wat ek sê 'n protestant nie. Lankal nie meer nie. En ek het gebid oor die goed en ek het Jaffa wysheid gevra dat ek oor die goed begin praat, dat jy besef, protestantisme is maar 'n babbietjie van die katolieke, is wel net 'n ander, die koek is dieselfde, dis net die kleur is verskillend, dis al wat dit is, daar is net 'n ander kleursel bygekom. Daarom sê hy vir sy diensknegt, die bruilof is wel gereed, 2000 jaar gelede, maar die genooide is die volk Israel, was dit nie werd nie, want hulle het Jaffashua vervloek gespot, en hom geheen. Hulle het hom verwerklik gevind. Hulle sê, hy is 'n vriend van die tollenaars en hy sit saam met die hoere. Hulle het so, hy eet saam met die hoere en die dronkies, die tollenaars. En dit beteken nie, jy moet in 'n bar gaan sit. Ek het jare terug, toe ek jong was, was daar 'n ou gesit gewees, hy sê, hy gaan elke Vrydag en Saterdag gaan hy bar toe. Dan koop jy 'n biertjie daar, terwyl jy die biertjie drink, dan sit jy met die ouens in godsdienst praat. Hoe lank dink jy sit jy in godsdienst praat in 'n bar, in 'n kroeg, voor hulle jou in jou nek en jou broek vat en uitsmy daar? Daar is mos baie plek om te evangeliseer, as om met 'n bier te gaan sit daar, en dink, ja, dis een bier, en dan die tweede bier, en later speel 'n bietjie darts, en later speel 'n bietjie snoeker. En later dan sê jy net soos die ou wat daar ingeslinger gekom het. Ek sê maar net, alles begin by matigheid. Die duiwel vang die ouens met matigheid. Versigtig wees. Hy sê in vers 9, nou sê die koning, gaan dan op die kruispaaie. Wat so goed is 'n kruispad? Is 'n crossroad. Die Engels, daar is 'n Engelse vertaling wat sê, go on the highways and the byways. Op die kruispaaie. Op die paaie wat die welgestelde ouens nie op beloop nie. Die gekennis, die fariseers en die sadiseers, die skrifgeleerders, die sinagogiese skynheiliges, amper knoop my tong. Hulle wou nie daar wees nie. Want daar's prostituie en dronkies daar. En tollenaars. Maar die Vader sê, gaan op die kruispaaie. Kyk my vingers, waar die heidene is. Jy sien, dis net hierso waar Vader die boodskap swaai. Na 2 jaar van Jafashua se bediening net na Israel toe. Gaan dan op die kruispaaie waar die heidene is en nooi almal wat julle mag vind na die bruilof. Nou jy sien net daar toe Jafashua hierdie vergelykenis vertel in Matteus 22 vers 9, eindelijk van vers 1 af en ander. Net daar het Vader Jaffa die deur van genade vir Israel toegemaak. Hy het hulle oë gesluit, dat hulle sou sien en nie sien nie, en hulle ore toegemaak, dit doof gemaak, dat hulle sou hoor en nie hoor nie. Net daar. Hoekom? Dat die woord van verlossing na die heidene toe kon gaan. Die ouens op die kruispaaie. Die ouens op die highways en die byways. Die tipe mense wat die samelewing verwerplik vind. Laat die evangelie van verlossing na die heidene toe gaan. En ek is so dankbaar dat Jaffa dit gedoen het 2000 jaar gelede. Anders het ek en u nie 'n kans gehad nie. Ons is maar steeds in godsdienstige strukture
vasgevang gewees het en in sonde vasgevang gewees het, ons sou nie by die waarheid uitgekom het nie. Maar Vader, jy vat 'n plan met elkeen van ons. Dis nie per toevallig nie. Dis nie per ongeluk nie. So wat gebeur hierso? Gaan op die paai en bring die ouens wat verlore is in. En jy weet, die laaste 58 jaar van my lewe, ekskuus tog, 56 jaar van my lewe, het ek nog nooit opgehou om die evangelie te preek aan mense wat ander mense te laag gevind het om jy te praat of te deel of voor te preek. Dis hoekom ek 'n evangelis hart het. Dis hoekom 'n evangelis in murg en been is. Want ek het 'n hart vir 'n sondaar. Alhoewel ek die voorreg gehad het om in 'n Pinksterhuis opgevoed te word en in 'n kerk grootgemaak te word waar daar ten minste 'n standaard van godsdienst was en waar my pa die woord bestudeer en geken het en waar pastore gehad het wat oor my was, wat streng was. Min wetend dat dit was daardie pastore wat die fondasie in 'n ou se lewe begin lê, saam met my pa. Min wetend dat dit sou die spore wees waarop my treintjie sou ry vir die res van my lewe, van jare gelede af. En ek wil vir jy sê, ons moet ons nie blind staar teen geleenthede wat Jaffa op ons pad stuur nie. Ek kan onthou, jylle weet my vriend, ou Reners, toe ek en hy jong was, hy ou silver mini Morris minerkie gery het, wat agter op die boot, en daar was 'n boot in 'n nat gesignraad, wat sê, beware of flying parts. En hy Morris hier ry en ek en hy kom terug, ons die ouens afgelaai en nou, ek en hy was die laaste twee, want ons het dieselfde omgewing gery gebly. En partyke is my boetie Hendrik saam gewees. Maar wanneer ons so terugry, dan sal hy sê, Hannes, as ons nou nie vandag vanaand vir hierdie dronkies en hoere gaan preek het nie, wie sou vir hulle gaan die woord bedien het? En so vele keer het my gesê, weet jy, dat hulle gaan nooit eendag vir die Here kan sê, hulle het nie geweet nie. Want ons het op daai hoek van daai straat gaan staan en openlik diens gehou. Of ons het by hulle gaan sit en met hulle deel. Ons het niks daarvan gery om gedink, is om te ry en die kar te stop. En want daai tyd het die mense bus gery, dit was nog die dubbeldekker rooi buste gewees. Dan stop ons en gaan sit ons in 'n bushuisie. Ja, hy sit hierdie kant van die bushuisie, want die bushuisies was ons altyd oor mekaar. Sit hy die kant in die bushuisie, gaan sit ek in die ander kant. En dan begin ons by die mense net gesels, terwyl hulle wag vir die bus. Ek dink ons taktiek het bietjie, die boodskap vandag is nog presies dieselfde. Om 'n siel gered te kry. Want die Bybel sê, daar is blydskap in die hemel, is een siel om tot Jehovah so bekeer. Die boodskap is dieselfde, maar ek dink ons taktiek het bietjie verander. Ons taktiek het bietjie verander, want vandag gebruik ons die internet. En COVID het 'n ding te doen gehad met dit. Ek dink COVID vir my was seker die beste ding wat ooit in my lewe gebeur het. Ek weet daar's van u jammer om te sê, maar daar's van u wat geliefdes verloor het deur COVID en so. Maar vir my en die bediening, vir my pastoor Rika en die bediening, was dit die beste ding wat ooit gebeur het, want ons het die winkel toegemaak. Ons het die auditorium toegemaak. Ons moes, en binne 2 dae moes alles gebeur. En die hele bediening het huis toegeskuif. En vandag bereik ons die wêreld met die evangelie wat die hoere, die prostituut of die hoere, die dronkies en die tollenaars na geluister het. En dis wat vir ons wil verduidelik. Jafashua, want hy vertel die gelykenis. Die gesienis wil nie by die troue wees nie. Die gesienis het te veel dinge van hulle eie aan.
En ek het niks teen iemand wat finansieel ryk is of wat ook. Nee, dit is lekker om dit te hê. As jy wil dit gewerk het, dit is goed om dit te hê. Jaffa wil die beste vir die Jaffiste ook hê. Ek sê dis wonderlik as hy jou so seën. Maar die woord moet ons, kom ek sê net, 'n ou se stand in die lewe moet jou nooit terughou dat jy nie laag genoeg kan buig om by daai behoeftiges uit te kom nie. Of na hom te luister nie. Of met hom te deel nie. Of selfs met hom 'n stukkie brood te breek nie. Die boodskap het nog nooit verander nie. Joshua sê vir sy disippels, Matteus 28:8 vers 9, gaan maak en leer. Gaan in die wêreld, maak disippels en leer hulle en onderdompel hulle. Gaan maak en leer. Gaan maak en leer. Die boodskap het nog nooit verander nie. Ons gaan, ons maak disippels, ons leer hulle. Ons gaan, ons maak disippels. En dis my sukses in my gemeentes gewees. Ek het 18 jaar 3 gemeentes gehad. Dit was my sukses in my gemeentes. Ek was 'n evangelis. Ek het gegaan maak en leer en ek het my mense so geleer. Dis daande was evangelisasie aan. EE3 evangelisasie ekspansie aan. Ons het dit gedoen. Ek het een van die grootste groepe gehad in die land. Ons het deure geklop. My mense het geleer om deure te klop. Wat sê ek? Die boodskap is bietjie af van wat ons dalk moes gehoor het vanaand. Maar Jaffa is besig om met iemand te praat hierso. Jy het nie 'n podium nodig en 'n pedestal nodig om te begin bedien nie. Jy kan enige plek begin dien. En weet jy wat, ons Jaffiste vandag het die beste boodskap om mee te begin bedien, te bedien. As jy vra ou net wat is jou God se naam? Ek kry nou 'n video van môre waar 'n moslim staan, kan jy dit glo? Ek het so gelag. Waar 'n moslim staan want hulle try nou alles, né? Waar 'n moslim staan en hy sê dat Moses was nooit 'n Jood gewees nie. Hy was 'n Islamiet. Hy sê dat Abraham was nooit 'n Israeliet nie. Hy het die land uitgekom van die Galdeërs. Hy was 'n Islamiet. Hy wil nie o en die ander ding wat hy doen sê, hy sê dat Jesus Christ was never a Christian. He was a Islam. Hy's 'n Islamiet gewees. Hy was 'n Muslim. Hy gebruik die woord Muslim. He was a Muslim. Kan jy dit vir iemand verduidelik? Kan jy dit vir iemand verduidelik? Die wêreld godsdienst daar buitekant, omdat die eindtyd besig om na sy einde toe te gaan en die groen perdryter besig is om reg te kom om te ry. Want die groen perdryter gaan hardloop. Glo my, gaan lees Openbaring 6 vers 9, gaan kyk na daai Openbaring 6 vers 7, 8 en 9. Die groen die valperd, sê valperd se groen perd. Kry my boek, die twee sleutels tot die boek Openbaring. En selfs die Engels een, the two keys to the book of Revelation, verduidelik ek dit so duidelik. Nee, as ek die geskiedenis bestaan, dan sien ek dat Islam was eers in 570 na Joshua, was hy eers gestig gewees. Die geloof, daar was nooit 'n Islam. Mohammed was nooit 'n Islamiet gewees nie. Nee, hy was maar van Mekka gewees, Medina. Hy was nooit 'n Islamiet gewees nie. Die Katolieke het die Islamiet geloof, Islamiese geloof gestig. En die Koran geskryf, die eerste Koran. Die een wat Omar 100 jaar later die ouens doodgemaak het en die tweede Koran geskryf het. En hulle weet dit, die Islamiete weet dit. So gesê daar's 5 groepe van. Ek wil nou nie oor die Islam geloof uitgaan nie. Maar ek wil vir julle verduidelik wat se leuns is besig om te loop in die tyd waarin ons is. Die tyd waarin ons is. Die duiwel funksioneer op vrees. Vrees, vrees, vrees. Paulus sê ons het nie 'n gees van vreesagtigheid nie, maar van vrede en heerlikheid in Jahweh. Nie 'n gees van vreesagtigheid nie. So wat sê Jahweh hierso? Hy sê gaan haal hulle op die kruis baie. Gaan haal daardie wat in die samelewing
nie erkentlik ontvang word nie. Die wat ander jou nie meer wil sien en assosieer nie. Hy sê, gaan op die paaie en vind hulle en bring hulle na die bruilof. Wie is dit? Die heidene. Die sondaars. Bring hulle in. Die dag as ons nie meer 'n woord het vir 'n sondaar nie, dan het ons ons boodskap se mandaat verloor. Dat ons verloor wat Yahshua gesê het, gaan verkondig die evangelie aan die ganse wêreld. Matteus 22 vers 10. Hy sê, en daardie diensknegte het uitgegaan op die paaie en almal versamel. Het hy net sekeres versamel? Hy sê, hulle het almal versamel. Hulle het almal versamel. Ek het nou in hakies gesê, naamlik die heidene. Want dit was die opdrag. Go on the highways and the byways. Bring hulle in. Want Israel, toe hulle skree kruisig, kruisig, Yahshua, het hulle hulle totaal van die genadebloed van Yahshua afgesny, hulle self. Maar dit was deel van Yahshua se plan, om ons as heidene eers gered te kry. Hy sê, en die diensknegte het uitgegaan op die paai en almal versamel, naamlik die heidene, wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies. Het jy onder die heidene goeies gekry? Ja. Jy kry in enige kultuur, kry goeies en slegtes. En dis wat dit hier beteken. Hulle het uitgegaan en die sondaars gaan vind. En onder die sondaars wat daar was, was daar ouens wat tog probeer het. Maar wat dalk teruggeval het. Verstaan jy wat ons sê? Want hulle het die slegtes sowel as die goeies. Hoekom? Want kyk my vingers, want die evangelie van genade van Yahshua is vir almal. Is selfs vir die katolieke. Dis ook vir Islam. Dis ook vir die boeddhiste. Dis ook vir die hindoes. Dis ook vir die sataniste. En so kan ons aanhou. Slegte sowel as goeies. Gaan haal hulle, kry hulle, bring hulle in. So, ek wil by jy sê dat as ek hier woord reg lees en verstaan hier som, sê Yahshua eindelijk vir my dat ons moet nie onderskeid maak by enige een, wanneer hy by die bonatuurlijke geopenbaarde woord van Yahshua kom nie. Ons moet vir almal vra, ken jy jou Godse naam? Wat is jou Godse naam? Ek het gistermiddag weer, het ek vir twee mense, wat ek moes ontmoet het, binne een kwestie van 'n kwart uur, se gesprek, toes ons op die plek waar ek vir die man en die vrou vra, wat is jou Godse naam? En Jesus sal vir jou sê, God Christus of Here of Yahweh of Jehovah of... 5 meter later, toe staan, dis 'n groot man soos myself, toe staan daai man in huil soos 'n kind. Want toe besef hy daar sy leemte. En hy sê vir my, prof, ek gaan met jou baie meer tyd wil spandeer. Sê, my net sê wanneer, dan sê ons daar. Ek kon dit net nie nou doen nie, want ek was op pad na ander plek toe, en hy was op pad na ander plek toe. Maar onmiddellik die woord so impak maak in hy man se hart, dat hy staan in hy. Hy sê, gaan deur 'n moeilike tyd, ek sê, ek het vir jou die antwoord. Die Bybel sê, julle bid en julle ontvang nie, want julle bid verkeerd. Jy bid dan in die naam van die Here. Terwyl Here beteken Baal,
Gaan lees jou eie Bybel, Hosea 2 vers 15 en 16. Hy sal my nie langer noem my Here, my Baal nie, maar eerder my man. Hy sê in vers 16, dan verwyder ek, dis die Vader, die name van die Baals uit julle midde. Hy sê in vers 9, gaan dan op die kruispaai en nooi allemaal wat julle mag vind na die bruiloft, vers 10. En daar die diensknegte het uitgegaan, op die paaie en allemaal versamel. Allemaal, wie? Wat wil luister? Dis vir my verskriklik moeilik om te sê, wat 'n kulture was daar gewees. En dat my amper ding soos op die dag van Pinkster, Handelinge 2, waar die roog uitgestort word. Hy sê, het was Grieke, het was Italianers, Mede, was Israelite, hy sê van volkere van die wêreld wat daar was. En hulle vra vir Petrus, wat moet ons doen? En Petrus sê, bekeer julle eerstens. En ek gaan nou nie oor die doop praat en die goed nie. Bekeer julle. Terwyl ek hier so net praat en ek nou oor die doop praat, moet nie vergeet die onderdompeling of die doop die 25ste nie, asseblief, van my, 2 uur die middag. Ek sien die mense is besig om verskriklik te vra, aanwysings goed te vra. Kontak ons, asseblief. Moenie, dit maak die verskil tussen bruid en gas. Moenie gaste wees nie. Rooi koeldrank en koek eet nie. Jy kan in die honeymoon suite ingaan. As jy bruid is. Ek noem het net so. Sommers so, dis maar so lekker. Laat die mense te ding kan doen. Dis 'n formele, vastgestelde manier wat ons bedien nie. Soos wat die roog het gee, want iemand luister hierna, jy was besig om met iemand te praat. Skakel my, dan stuur ons vir julle die location pin en een klein video, een klein boodskapie wat vir jou sê, hoe trek ons aan en wat doen ons. En daar die diensknegte het uitgegaan op die paaie en allemaal versamel. Namelijk die heide, wat hulle gevind het, slegtes sowel as goeies. Hoekom? Want die evangelie van Jehovah is vir almal. Ek is so bly daarvoor. En die bruilofsaal het vol gaste geword. Hoekom? Want hier was mense wat behoefte gehad het. En ek en u moet tyd maak in ons dag of in die week of oor 'n naweek. Ons moet tyd maak, al is dit net 'n halfuur, waar jy kan saad saai. En ek dink hierso, Rudy en broer David, baie dankie sê hierso, maar die TikTok, Rudy doen die TikToks, maar broer David plaas is ook op die webtuis, is ek goed vir ons, en op die website, dis op YouTube, duisende mense kyk na ons boodskap, TikTok boodskappe, 5 dae week, maandag tot vrydag, 3 minute, maar sulke dodelike, want ek kyk na elkeen, want ek gee die goedkeuring wat ons dit kan plaas, die woord val, het vandag mense gekontak, mense wat wil weet meer oor die onderdompeling, en ek gesê, gaan kyk net na besprinkeling onderdompeling, die webtuiste gegee en alles, mense wat iets opgetel het in een van die TikTok boodskappe. Is dit nie wonderlik nie? Gaan op die highways en die byways en gaan maak hulle by mekaar. Jy sien, ek en u weet nooit wanneer ons werklik besig is met 'n siel wat gered gaan word nie. En daarom kan ons ook nie mense defrieer nie. Of mense op hulle baadjie tas nie. Weet jy wat sien ek as ek iemand sien? Ek sien 'n siel. Ek sien 'n siel. En dis wat belangrik is. Ons moet die tyd waarin ons lewe, waar die leuns besig is om hoogtyd te vier, en waar vrees besig is om van mense besit te neem,
duiwel, die Bybel sê, dat Satan funksioneer op vrees. As jy kan kry om te worry, het hy klaar half van die stryd gewen. Jy het nie nodig om te vrees nie. As ou koorjie het ons vroeër jare gesing het, ag, jy gaan hom dalk ken. He's got the whole world in his hand, he's got the whole world in his hand. Ja, hy die wêreld in sy hand. Maar ek wil vra, as hy jou vis, is hy in jou lewe? En dit moet ons aim wees. Dit moet ons doel wees. Hy kandidaat kry ek nou 'n mooi Afrikaanse woord. Dit moet ons doel wees. Om die wêreld by Jafashua uit te kry. Want die wêreld gaan nie outomaties na Jafashua toe nie. Apostel Paulus kom en sê, hoe sal ek weet as iemand my nie gesê het nie? Hoe sal ek geweet het? Ek meen, hoe sal ek geweet het? As Jaffa nie gewerk het, dat my pa aan die woord belang gestel het nie. En dat my pa met reeners gekruis het. As 'n jong seun, jong man, daar staan 'n 6, staan 'n 7, ja, staan 6 se kant, waar ek in reeners groot pelle geraak het. Eindelijk amper soos David en Jonathan. Weet jy wat? Ek dink baie keer wil ons te gefistikeerd wees, ons wil te wees. Ek wil sê, ons kan nooit te heilig lewe en te in heiligmaking lewe nie. Maar ek dink ons wil te wees om te pick and choose vir wie ons wil preek. Die woord sê, die een plant, die een gooi nat. Maar, Jaffa ons Elohim, laat die saad groei. Ek kan hom nie groei nie. Ek kan nie glo nie, Pastor Rika het 'n pakkie hollyhocks, dis ding is wat hulle dit noem, hollyhocks, sulke vierpaaie plante. 'N pakkie saad gekoop, in grond gesit, en 3 dae later toe breek die hele, so bakkie, toe breek hulle uit. Dit is 5 dae, daai plantjies is so hoog, ek sal sê 8 mm bo van die grond, tot 10 mm, binne 5 dae. Daar sit een fenomenale groei. Ons staan en ons lag en sê, is dit moontlik? Kan 'n pakkie saad so groei? Maar, sy het beenmeel in die grond gesit, en sy het 'n bietjie hormoonpoeier opgegooi, en sy het gegee hulle water elke dag. Nou ek jou sê, met beenmeel en hormoonpoeier kan jy enige ding maak groei. By julle tuiniere, daar gee ek julle, moet net nie goed brand met beenmeel nie, dis al. Wat leer ek uit daai plantjies uit? Ek het dit sien, het ek onmiddellik die evangelie gesien. Ons moet net die regte bestanddele by mekaar bring. Wat is dit? Die woord en die roog. Die bloed van Jafashua, die woord en die roog. Net by mekaar bring. Vader Jaffa sal 'n wonderwerk laat gebeur. Weet jy wat, ek en jy kan nie groei gee nie. Maar ons is nie geroep om groei te gee nie. Ons is geroep om saad te plant en saad nat te maak. Is waarvoor Jaffa ons geroep het. Hy sal die oes gee, hy sal die groei gee. Hy sê, en toe die koning ingaan, nou moet jy kyk na die beeldspraak, asseblief, nou moet jy jou seatbelt vasmaak, ne? Daar is so 'n spotterij al oor die seatbelts. Iemand sê, nou, laas week my prof het gesien van hierdie ander spookpredikers en ouens, begin ook nou praat van jy moet seatbelts kry. Ja, solank hulle net by die waarheid gaan uitkom, dis al. Want daar is nie veel wat hulle preek wat jy seatbelt voor nodig het nie, maar dis nooit jy nodig. Matteus 22:11, hy sê, en toe die koning ingaan om na die gaste, nou wie is nou die gaste?
Wie is nou die gaste? Israel? Eikona. Die heidene. Nou moet jy kyk na die beeldspraak hierso. En toe die koning ingaan om na die gaste, namelijk die heidene, te kyk, sien hy daar iemand wat nie 'n bruilofskleed aan het nie. Hy het nie wat nie? 'N bruilofskleed. Nou, dit lyk vir my amper asof die ouens, wanneer hulle by die saal gekom het, waar die onthaal sou plaasgevind het, was hulle 'n bruilofskleed gegee om aan te trek. Dan het my mos nou verskriklik dink in die geval waar Galasië 3:26-29 sê, en hulle wie in Jahweshua geonderdompel is, gedoop is, geonderdompel is, het wat? Julle ken mos al die skrif, het wat? Het hulle met Jahweshua bekleed. Daar is 'n Engelse vertaling sê, they put on Christ. Ons sê, they put on Jahweshua. Dis my bruilofskleed. Oomblik toe ek deur die water gaan. Die water het nie my sonde weggewas nie. Dis 'n stap van gehoorsaamheid. Ek is juist besig met die reeks, die ontbyt reeks, waarom onderdompeling? In Engels, excuse tog, why baptism? Die water kan nie my sondes wegwas nie. Maar kyk hoe val die boodskappe by mekaar. Ek sit altyd as ek verbaas, want ek, wanneer ek 'n reeks begin, dan sit nie met die intensies dat die een by die ander reeks en die ander een by die ander reeks moet inpas. Maar as ek my kry langs die pad, dan sien ek dat die goed is besig om, ek sê nou goed, dat die boodskappe is besig om al die tyd na mekaar toe te gaan, soos 'n net, soos 'n legkaart. Die een oorvleel die ander een, die een bestuif die ander een. En dis als net een massiewe groot blessing. En hy sê vir hom in vers 12, en hy, dis die koning, vra vir die ou wat daar sit, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? Ja. Hoe het jy hier ingekom? Nou wil ek net weet, sê my die ou wat nie 'n bruilofskleed aan het, was hy daar, was hy een van die ouens op die paaie, die highways en die byways, die alleys en die agterhoeke en die, natuurlik was hy. Sê vir my, het hy ook 'n behoefte gehad soos die ander ouens, wat ook ongenooide gaste was, wat maar net versamelde gaste was? Ja, hy was ook een van hulle gewees. Hy het nie 'n uitnodiging gekry 6 maande terug wat sê, my seun trou daardie tyd, jy is 'n spesiale gas daar nie. En die koning sê vir hom, my vriend, hoe het jy hier ingekom sonder 'n bruilofskleed aan? Nou wil ek hê jy moet net hierdie baie goed verstaan. Dit kan nie in die hemel gebeur nie. Want niemand kan in die hemel inslip nie. Ek gebruik nou die terme so, inslip. Kan onthou toe ons jong laities was, en dis nou maar net so met 'n kies in die mond. Boswolwolkie sirkus. Jeeg, daai ouens het sit uitgekeer. Want ons laities het altyd onder die tent ingeslip. Dit was eintlik, want ons het arm groot geword. Ons wil ook sirkus kyk. Dan sou sommer 2-3 van ons pelletjies so laas by mekaar. Ons wil die leeu's en die olifante goed sien. Ag, en ek dink partykeer het die sekuriteit ouens en so aan terwyl van die laities wat daar was, maar hulle oog weggedraai dat die ouppies inslip en bietjie kyk. Maar weet jy wat, by hierdie bruilof wat Jahweshua hy besig om te verduidelik, gaan niemand inslip nie. Dit gaan nie iets wees wat per toeval gaan gebeur nie. This is destiny. Hierdie is bepaal. Die bruilof is voorberei. Ek ben selfs die ou aan die kruis wat daar hang. Hy het nie 'n bruilofskleed aangehad nie. Hy het nie 'n bruilofskleed aangehad nie.
want hy kon hom nie laat onderdompel nie. Daar's net een manier wat jy 'n bruiloftskleed kan aantrek, is deel volwasse onderdompeling. Net die enigste manier. Maar die ou aan die kruis het redding ontvang. Want hy saam met Jafashua na die derde hemel toe, die paradys. Nou sê ek weer, ek sien hulle as gaste. Ek sien hulle nie as bruid nie. Want is net die bruid wat die bruilofskleed aan het. So Jafashua verwys hierso na die gaste wat 'n bruilofskleed gaan aan het. Nou ek sien dit as 'n tipe van 'n kenteken, 'n ken, ek koos met 'n kenteken as gas. Hoekom? Want elke een wat Jafashua aanroep, word deur sy bloed gereinig. Hy sê, want almal wat my aangeroep het, aan hulle het ek mag gegee om kinders van Jaffa genoem te word. Dis nie waar dit stop nie. Het jy geweet, dit stop nie daar nie. Die kerke stop daar. Hy sê, hulle wie in my naam glo. Het jy dit geweet? Daar's 'n kondisie gebonde aan. Almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van Jaffa, ons Elohim genoem te word. En almal stop daar. Die kondisie is, hulle wie in my naam glo. Nou as Jaffa lewe en sondheid spaar, hier is soveel goed wat ek nog wil sê. En jy moet maar met my verdra, want ek kan help jou ons jaag deur dit nie. Hier's te diep woord hierso. Ons te diep woord. En ons is besig om te kyk na die ander trooster wat Jafashua vir die bruid gegee het, naamlik Jafiste. Tot volgende keer. Maranatha. Jafashua kom weer. Halleluja.